Harde werk wag op die Blitsbokke in die volgende paar weke soos die span voorberei vir die Wêreldbeker Sewes toernooi in Moskou. Paul True se span het die afgelope paar weke gemengde welslae behaal in die laaste twee toernooie van die Internasionale Rugbyraad se sewesreeks. In Glasgow het 'n volsterkte span die toernooi gewen, maar in Londen het die span in die kwarteindronde teen die gasheer Engeland vasgeval. Tog is True hoopvol oor hul kanse om vanjaar se Wêreldbeker te lig. Wel, ek dink ons het ons doelwitte al twee doelwitte bereik. Ons wou ons tweede plek konsolideer en ons wou ook die toer op 'n hoogtepunt afskop. Ons het die Glasgow toernooi gewen en ons het gesê dat veral die eerste toernooi in Skotland wou ons amper hanteer asof dit 'n eenmalige toernooi is, soos wat die Wêreldbeker gaan wees in Moskou. En dit is definitief baie selfvertroue wat ons daar uit kan put en die feit dat jy weet, as ons ons kernspelers op die veld het en ons gaan in so 'n eenmalige toernooi en dat ons definitief onsself 'n kans kan gee om hulle die eerste toernooi en veral soos die Wêreldbeker in Moskou kan wen. Met die oog op die Wêreldbeker, dink jy julle het genoegsame voorbereiding in die afgelope twee toernooie gekry? Ons het nou 6 weke wat voorlê, so ons kan nog 'n bietjie voorberei in daai tyd. Ons kry weer vir Justin Geduld en Sia Bella Sonatla terug as hulle besering vry terugkom van die junior bokke af. Ons kry vir Mark Richards en Kyle Brown terug. Hopelik vir Branko de Pre ook. So ons het 'n hele groepie ouens om mee saam te werk. Sissel is lyk goed. En ja, so ons het 'n paar ouens wat reg is. Ons kan dalk 'n voltallige span voorsit vir die Wêreldbeker en ons sien uit daarna.